Baie welkom hierso. Is die klank ek so bietjie of nie? Allemaal. Okay. Laat ons hoor, dan kan nou beter. Hoor jy, Akku? Jy is heel agter. Inshallah, okay. Nou baie dankie dat julle vandag almal hier saam met ons is, om ouma se lewe te vier. Ek dink ons is 'n klein, uitverkose groepie. Ja, ek gaan nou eers uit vir my reg klink. Nee, ek ook net. Ja, ek hoor dit. Gelukkig het ons al hierdie tech-savvy mense hier, so dit klink beter, nee. Ja. Die nerds. Okay. So, ek dink ons is 'n baie klein en 'n spesiale groepie mense hier so saam om ouma se lewe vandag te vier. En maandag toe ek met Johan van ons gemeente praat en ek sê vir hom, ouma is nou oorlede en so, en sal hy kon sien om vandag vir ons die diens te doen. Toe sê hy vir my, hy wil bitter graag, maar hy het nooit aan. En ek sê toe vir my, okay, dis doodreg, moenie worry nie, sy het ander planne. En hy sê toe vir my, of ek sê vir hom die gedeelte wat die laaste ruk vir ons so sentraal gestaan het in ouma se lewe, Jesaja 46. En sy eerste woorde is, wow, en ek sê, okay, en hy sê toe, hy het so 'n lewensviering geskryf vir sy ouma en sy vrou se ouma. En ek vra toe vir hom, sal hy dit met ons deel, en hy sê toe, hy sal dit met ons deel, en toe ek dit lees, toe besef ek, dit is so spesiaal en so diep, want ons kan dit regtig vir dit my eie gemaak het, en nie my eie nie, maar elkeen van julle se eie, en soos wat ons vir ouma geken het, toe nou daar uit saam bou. So, kom ons bid net saam, en dan begin ons. Here Jesus, baie dankie vir hierdie wonderlike dag. Dankie dat ons vanoggend as geliefdes by mekaar kan kom. Dankie dat ons kan weet, dat U vir ons sê, dat waar 2 of meer in my naam by mekaar is, daar is ek ook. Dankie, Vader, dat ons ouma se lewe kan kom vier. Dankie dat ons kan weet, dat sy reeds by U is. Dankie dat ons kan weet, dat niks ons van die liefde wat U vir ons het, kan skei nie. Dat niks ons, nie eers die dood, uit U hand kan ruk nie. Vader, ons seën hierdie verrigtinge van hierdie dag, maak ons harte oop en ontvanklik vir die Gees en die woord. Amen. So as ons na ouma kyk en aan ouma dink, is die eerste woorde wat by my opgekom het, stil, sterk, krag. Nederig en dan die mooiste, sagste glimlag. En dan natuurlik, hoe sy, as jy by haar gery het, altyd gesê het, onthou, ek bid vir julle. En sy het letterlik, vir elkeen van ons, by ons naam gebid. Karlien sê sy het 'n paar aande by ouma geslaap een keer en sy gehoor hoe ouma elkeen van ons se name sê. En hoe spesiaal is dit nie? Ouma was baie lief vir psalms gewees. Dit het ons net die laaste 3 jaar, het ons ook die voorreg gehad as ek by die huis was, as mamma in die aand saam toch 'n Bybel lees het, vir haar gelees het, dan was sy baie lief gewees vir psalms. En toe ek hierdie lied hoor, U ken my hart, wat 'n verwerking is van Psalm 139, toe dink ek, wow, is dit nie wat vir ouma ook mooi beskryf nie? Toe moet ek sê, gou van speel, asseblief. Dis ook right, ons sal later weer leer luister. Okay, maar dis regtig 'n baie mooi verwerking van Psalm 139 en ek gaan hom nou vir ons lees ook. En nou hierdie laaste paar weke met ouma se verjaarsdag was mamma daar gewees
En ons het regtig gedink, dit is nou so, en mamma het gaan groet, en die volgende oggend toe is ouma weer helder wakker, en sy vier toe haar 93ste verjaarsdag. En daar's 'n baie oulike tannie Tia Burg, wat ek en Janie ken van Louna af van lank terug, en sy gee vir ouma hierdie klein papiertjie, wat sê gelukkig verjaarsdag tannie Mimi, elke dag van ons lewe word ons deur hom gedra. Ons is so gelukkig, liefde Tia. En dit is nou Jesaja 46 vers 3 en 4, en dit is die laaste deel wat ouma met so bewerige handjie onderstreep het in haar Bybel. En dit lees, luister na my nageslag van Jakob, almal wat oor is uit die nageslag van Israel, julle vir wie ek gedra het, van julle geboorte af, wat ek vasgehou het, vandat julle daar is. Ook tot in julle ouderdom is ek die Here, tot in julle grysheid sal ek julle dra. Ek het julle gemaak, en ek sal julle vashou, julle dra en julle red. So, as mens dan nou verder na hierdie deel kyk, dan weet ons dat hierdie is 'n wonderlike belofte van God. En ouma het elke dag hierdie belofte geleef. En ons elkeen kan hierdie belofte leef elke dag. Party van ons is jonk, soos Benke en Mika, Janus en Sage, ouma se agterkleinkinders wat hier is. Ons as kleinkinders wat hier is. Dan die geslag tussen mamma en Kristel, White en Elsa. Maar julle, nie een van ons is môre gewaarborg nie. Nie een van ons is gewaarborg om so oud te word soos ouma nie. So ons moet elkeen in hierdie dag leef en aan die Here vashou wat ons gemaak het. Want hy het ons gemaak. Hy hou ons vas en ons self vir ons. Hy dra ons en hy het ons gered. Nou wat vandag my belangrik is, as ek terug op die vrouekant, was net God se karakter, sy hart vir ons, is om te weet dat ons weet, dat hy ons lief het, en niks ons van sy liefde kan skei nie. In die Passion Translation lees Jesaja 46 ook vir my so mooi, dit sê, even as you grow old, and your hair turns grey, I'll keep carrying you. I am your maker and your caregiver. I will carry you and be your savior. As ons kyk na 'n maker is 'n divine architect, nee, en dit is hoe God elkeen van ons in die moederskoot geweef het. In Psalm 139, hierdie wat hy moes speel eintlik, lees dit, Here, U deurgrond my, ken my. U het my niere gevorm, my in my moederskoot geweef. Ek loof U, omdat ek so vreeslik wonderbaar is. Wonderbaar is U werke, en my siel weet dit al te goed. Hoe kosbaar is dan vir my U gedagtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som. Hoe wonderbaarlik het God ons gemaak. En dan as ons kyk na die woord caregiver, en ek meen ouma was oud gewees, sy het versorging nodig gehad, nee? En caregiver provides compassionate, selfless and merciful support. En is dit nie wat Jesus vir haar kom doen het nie? En ons kan weet vandag, hier waar ons sit, waar sy nie meer hier was nie, hy het elke dag vir haar gedra, tot op die einde toe. Maar ook elkeen van ons dra hy, tot op die einde toe. En hy het gesterf, Jesus het gekom, gesterf aan die kruis, maar dankie tog het hy opgestaan uit die dood, sodat ons, net soos ouma, die ewige lewe kan hê. Ouma het ook nog 'n baie besondere deel elke dag geleef. 2 Samuel 22 wat sê, met U hulp loop ek 'n oormagstorm. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. God omgord my met krag. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my stewig staan. Nou ouma se stil glimlag het getuig hiervan dat sy geweet het. Sy was 'n vrou wat in hierdie krag geleef het en geweet het waar haar krag vandaan kom. So sy het amper soos daai deeltjie van Lion King waar hy gesê het, I laugh in the face of danger, nee. Het ouma, ek sien haar met hierdie smile, want sy het geweet, God is haar krag. En wat ek al vandag voor jou en my hier soos 'n oormag, 'n stadsmuur lyk. Ons kan net soos ouma in die aangesig van daai ding wat voor jou staan glimlag,
met die wete dat God het reeds die oorwinning behaal. En soos ouma is ons troosting ook vandag, dat Jesus se lyding die volmaakte prys vir ons vir ewig die sonde skuld en die duister mag verlos het. Maar ons het meer as hierdie wete, dat soos wat God vir ouma 'n rots was, is hy vir elkeen vir ons die rots, en dat ons vir ewig veilig in hom kan bly. Hy het ons elkeen soos hier sit vandag by die naam geroep, en hy het reeds oor alles triomfeer, en hy sal ons nooit verlaat nie. En wanneer ons hartseer is, en ouma verlang wat ons gaan, nee, dit is menslik. Ek luister gisteraand, dit Johan ook sê, hy sê nêrens in die Bybel het God gesê, dit gaan alright wees nie. Nee? God het nêrens dit gesê nie, maar hy het heeltyd gesê, ek is by jou, ek dra jou, ek hou vas jou. Nee? So as ons na verlang, mag ons huil. En ons kan dink aan haar, ons kan dink aan haar wyse woorde. Ons kan dink aan haar vetkoek. Kyk, as ek en ouma dink en ryk ek al haar vetkoek, met haar perfekte rysgate en haar groen glasbakkie wat op haar tafel was. Ek dink aan al die shortbread koekies wat sy vir ons almal gebak het en die oats koekies. En ek dink ook hoe sy as sy by mamma in die huis gekom het, en ek seker kan nie so mooi onthou van 'n vereniging nie, maar is die eerste ding wat sy gedoen het, sy die vleeplak opgetel en begin vlees slaan. Sy het altyd gesê as sy in die hemel kom, gaan die Vader vir haar 'n vleeplak gee en sê Mimi slaan nie vlee. Maar dan kan ons ook ouma se stil glimlag onthou en weet dat haar God, ons God is. Dieselfde God as wat Isak, Abraham en Jakob gehad het. En ons kan staan in die oorwinning wat hy reeds vir ons behaal het. En ons kan staan in die belofte wat hy vir ons gegee het in Jeremia 31 vers 25 wat sê, ek verkoop die vermoeide se siel en elke kwynende siel versadig ek. Laat hy jou bron van lewende water wees. Hoor sy vaderhart vir elkeen van julle, wat goedheid en guns is, in al die dae van jou lewe. En dan het ouma met my troue vir my so blou briefie gegee, en nou die dag soek ek die briefie, want hy is altyd in die yskas met lewensreëls, en sy het gesê, sy het vir elkeen van julle kleinkinders gegee, so ek hoop julle weet waar julle sin, wat ons aanbou, toe het ek my blou briefie gebare, en Dinsdag, toe ek soek vir my blou briefie, is my blou briefie weg, en ek gaan half daar in paniek in, en ek kry my ou Bybel, plaas soek ek het van die begin af daar. En hierdie is woorde vir elkeen van ons se lewe. Stilte, wanneer jou woorde gaan kwes. Geduld, wanneer 'n ander een se woorde jou kwes. Doofheid, wanneer die skindertonge los is. Bedagsaamheid, wanneer jou naaste bedroef is. Flinkheid, wanneer jou plig dit verg. En moed, wanneer teëspoed jou tref. En as ons dan nou afsluit, ons gaan nou kyk hoe werk die laaste liedjie, die seën, dan wil ek julle moet luister na hierdie liedjie, die woorde van die seën, want dit sê jou kinders, en jou kinders se kinders, en jou kinders se kinders se kinders, nee. En dit is letterlik wat ouma elke dag vir elkeen van ons gebid het. En weet dan, dat ons God die vyand en die dood, wat sy almal hulle getrek het, reeds verslaan het. Dat hy die ewige rots is, wat nooit sal vergaan nie. En dat ek en jy, vanuit daardie plek van rus en oorwinning, kan kyk en in sy oorvloed kan lewe. Ons kyk vir woorde, Monique.
dink hierdie is net so kosbaar, nee, vir weer ons en ons kinders en ons familie, almal is ingesluit en omring deur sy seun. Dan wil ek graag van Pierre vra, sy het besluit om uit vanoggend almal saam nagmaal te gebruik, nee, net om hierdie belofte van Jesus wat vir ons gesterf het aan die kruis en opgestaan het uit die dood oorwin het, sodat ons ewige lewe kan hê, net weer te bevestig. Ek het julle almal gegroet. Kyk aan die normale tradisie. Kom ons uit verskillende denominasies en kerke. En 'n nagmaal word gewoonlik ons deur 'n dominee bedien of 'n pastoor. Nou ek is dit nie. Maar ek het dan Bybelkinde 3 op universiteit gehad, maar dit het niks met die prys van eie te wy nie. Ek is 'n kind van God die Vader deur die bloed van Jesus Christus en sy liggaam wat vir ons gebreek is. En in die Bybel staan: gebruik die nagmaal so dikwels as moontlik totdat hy weer kom. Totdat wie kom? Jesus Christus. Want hy is mos ons bruidegom, ons is sy bruid. Wanneer? As Christus in jou bly. Jesus kan nie in jou bly nie, hy was 'n mens op aarde, maar die opgestane Here is mos Christus. So as Christus se gees binne in jou bly, en waar bly hy binne in ons? In Tessalonisense leer ons mos, jou liggaam bestaan uit 'n gees, 'n siel en 'n liggaam. So binne in jou geesarea trek die Christus gees in. En as die Christus gees daar intrek, dan sê die Bybel, dan noem jy vir God Abba, en dit beteken Vader. En hoekom kan hy intrek? As jy sondeloos is, versekering. Jesus se bloed het vir al jou moeilikheid, al jou sonde, daai goed wat jy 2 weke terug gedoen het, daai goeders wat jy oor 2 weke, daai wit leen wat jy oor 2 weke gaan vertel vir jou vrou, het Jesus Christus vir ons aan die kruis gedra. Hy het in jou plek betaal, so jy staan onskuldig voor God. Daarom kan jy vir Jesus Christus innooi. So as jy dit nog nie gedoen het nie, hy gee vir altyd geleentheid. Nee, hy sê kom soos jy is, almal wat vermoeid en belas is. Kom na my toe. Jy kan nie meer dit ook geglo. Net soos jy is, en hy sal jou denke vernuwe. Goed, in die heel eerste wonderwerk wat Jesus gedoen het, kan julle onthou wat was dit? By die bruilof, daar hy verander water in wyn. Wat is die enigste teken van Jesus se bloed? Nou, vandag, in die Nuwe Testament? Die wyn. So as ons die wyn drink, dan is dit 'n teken dat jy glo dat hy al jou sondes klaar betaal het, in jou plek. Hoe moet jy dit vat? Jy moet dit net glo, so eenvoudig soos dit. Moet jy die wet onderhou? Jy kan. Want Jesus Christus het betaal vir al jou moeilikheid, vooruit en agteruit. En dit is die wyn. Die wyn was simbolies jou geestes en jou vleestoestand, jou sieltoestand, was hy skoon. En jy hoef dit net te glo. So as ons nou daai wyn vandag drink of druiwesap, maak nie saak wat nie van die druiwe af, nee, dan glo jy Christus bly in jou, nee, en dan die vers wat vir jou mooi sê, 2 Korintiërs 13 vers 5, en julle kan dit gaan lees by die huis. Nee, wat staan daar? Sê Jesus, God Vader, Heilige Gees, ondersoek jou self. Nie die dominee, nie jou ouderling nie, nie die diaken nie, nie mamma of papa nie, ondersoek jouself. Waarvan? Is Christus in jou en lewe jy deur die geloof. Hoor mooi wat sê. Wie moet jy ondersoek? Die wet? Nee. Ondersoek jouself. En as Christus nie in jou is nie, nooi hom in. Hy wil in jou bly. Net soos jy is. So dit is die wyn wat ons dan nou drink. En hoekom sê ek dit so om? Nee, julle sal nou onthou in enige denominasie, kerk waarin jy sit, nee, as daar nagmaal bedien word, dan breek hulle heel eers die brood. Nee. Wat my aanbetref, as jy mooi gaan lees, is dit verkeerd op. Jy moet eers 'n kind van God die Vader wees, dan is hierdie red so heel vir jou. Soos sy bloed was jou silwer skoon, jy staan sondeloos voor God,
Want Jesus het in jou plek al die oomblik uitgedra. Goed, en dan sê Paulus 'n belangrike ding wat jy nog amper nooit sou gehoor het. 2 Korintiërs as jy dan die liggaam en die bloed nie onderskei nie. Hoor mooi wat sê. As jy die liggaam en die bloed nie onderskei nie. Daarom is daar so baie siekes en swakes onder julle en mense wat vroeg ontslaap. Hoor julle? So as ons vir Jesus sy liggaam en sy bloed gebruik, dan moet jy onderskei tussen sy liggaam wat gebreek is. Jesaja 54 vers 5 sê, sy voorspel Jesaja, julle ken vir hom Jesaja, gaan hom binnekort sien. 700 jaar voor die kruis, sê oom Jesaja, daar gaan 'n man hang aan die kruis, en sy liggaam is gebreek vir julle siektes en julle krankhede. Jesaja 54 vers 4, 5, 6, 7. En julle kan dit gaan lees. Hoe vat jy dit? Jy moet dit glo. Hoe moet jy glo? Deur Christus wat in jou bly, nê? Ons word so baie geleer, jy word nou gedoop met die Heilige Gees. Nee, dis asof die mense Christus uitrangeer, nê? So as jy die Christus Gees ontvang, dan sê Johannes die Doper staan voor Jesus. Hy sê ek kan jou nie doop nie, ek kan nie eers jou skoene vasmaak nie. Hy sê, sien julle hierdie man, Jesus, hy sal julle doop met die Heilige Gees. Wie sal julle doop? Jesus Christus. Hoe natuurlik? En soos wat Madeleine tereg gebid het, waar 2 of 3 in sy naam vergader, daar is hy teenwoordig. Ervaar jy vir God Vader, Heilige Gees, Jesus Christus onder ons? Ervaar jy hom binne in jou? Ondersoek jouself, want Jesus Christus is op pad. En jy is sy bruid. Maak seker. Dis nie oulike mense wat gered word nie, maar dis die wat die geestelike geboorte gehad het. Nou bly Christus in jou, en hy doop jou met wat? Met die Heilige Gees. Jou besigheid is in God Vader, Heilige Gees. So daarom doen ons hierdie seremonie van die bloed en die brood. Die brood verteenwoordig die liggaam wat gebreek is. Jy hoor mooi wat sê, en jy sal dit nie sien nie. Hy het ons siektes, soos wat hy jou sonde gedra het. En die mense besef dit nie. Het hy jou siektes en jou krankhede ook gedra. Glo ons dit? Hoe vat jy iets van God af? Deur geloof alleen. En jy kan hom toets. Jy hoef nie na enige ander mens toe te gaan, en jy kan met God gesels, en ons noem dit gebed. As Christus in jou is, het hy betaal vir jou sondes, en hy het betaal vir jou siektes. Dis wat die Bybel sê. Kom ons maak hierdie oop. Vader, baie dankie. Laat ons sommer enige tyd op hierdie Vrydagoggend met u kan gesels en oor u goed kan gesels. Vader, u het ons al ook geleer. Ons almal is besig, maar as ons besig hou met u, Jesus Christus Heilige Gees, dan gee u vir ons daai tyd terug. So jy sal vanaand in jou kooi lê, en jy gaan hierdie tyd wat jy nou by hierdie begrafnis was en hierdie evangelie gehoor het, gaan jy nie mis nie. Want ons hou ons besig met die stukkie van God se goed. Jesus Christus, baie dankie dat jy in ons plek doodgemaak is en jou liggaam gebreek is tot vergifnis van ons sondes en tot genesing van ons siektes en ons krankhede. Vader, genesing vir elkeen wat hier sit, soos wat u dit kan doen, nie soos wat ons dit kan doen nie. Vader, en ons gebruik die medisyne, want alle siektes was nooit u wil nie. Dit was maar deel van die sondeval. Maar u gee vir ons die genesing deur u bloed en die liggaam wat gebreek is. Amen. Jim, jy kan daai bedien soos jy wil. En as jy nou die nagmaal gebruik vandag, gebruik heel eers die wyn. Jy het dit nog nie gedoen in 'n denominasie nie, want jy moet mos eers deur die bloed gewas wees, dan is jy geregtig op die liggaam van Christus ook. Nee. Toets dit maar net. Nee, en ondersoek jouself. Dankie.
Kan ek vra, wil julle vir julle self kom 'n wyntjie vat? Of moet ek vir julle bedien, moet ek hom so aanstuur? Wat gaan die maklikste wees? Moet ek vir julle self kom kry? Dankie. Of laat elke man vir sy vrou kom kry. Dan is daar minder voete. Dan gaan ons mekaar nie omstamp nie. Dankie baie. Ja. En die kiddies kan ook. Gaan jy kan nie 3 dra nie. Keer daarop. Jesus sê. Ja, alsjeblieft. Hou van op je neer. Ik ga ook niet. En dan kan jy nou jou eie tyd stil raak met Vader praat en laat hy jou hart hoor. En dan kan ons sy bloed drink en weet dat hy ons skoon gewas het, soos wat in Petrus sê, en dat sy liggaam vir ons gesterf het, sodat ons die ewige lewe kan hê. En die glasietjies net so my stoel insit. Ek dink mamma moet eers kom sê, dan sal ons dan na die volgende weer begin. Ek sien hier lê die ster wat ek gisteraand hier gelos het en ons kom net by die huis. Ek wil graag julle almal bedank. Graag wil ek julle almal bedank wat gekom het. Dit is nou nogal moeilik want ek het die bril nodig, maar ek wil julle ook daarom in fokus kan sien. Almal wat gekom het, selfs Jannie, waar is Jannie? Waar is dit Jannie? Jannie wat selfs met 'n perd gekom het vanoggend wat nog afgelaai is. En Christel hulle wat die Bombrandstad Swaiser grondpad gery het of pad gery het en met dit gekners van tande hier uitgekom het. Dan wil ek vir Monica, Dr. Monica, dankie sê. Sy was vir al die jare ouma se huisdokter. Baie staaltjies daar wat ek dink sy eintlik vir Monica bedien het as sy gegaan het vir die Eyster en daar gelê het. Neelie, Mariet, Sonet en al die personeel van Huisloei Swanepoel op Stella. Daardie mense het vir ons 'n ekstra myl geloop
toe ons daar was, die aand wat ouma gegaan het. Toe ek sien, toe kom hulle daarin met 2 stoele, gemakstoele, wat daar voor in die portaal staan, en hulle sê, kom oom Tannie, julle kan hier sit, julle kan nie heeltyd op die stoeltjies sit nie. Hulle is vir Jim net gevat en gaan wys in die kombuis, waar is die koffie en die tee, en gesê asseblief maak vir julle self koffie en tee. En ook na die tyd het ons met soveel liefde hanteer, hulle het ons gelos, dat ons by ouma kon bly, solank as wat ons wou, en toe ons hulle geroep het hulle my ook toegelaat om daar te wees, en dit het gehelp dat 'n mens dit kon sien, en die angel van die dood weggeneem, en hulle het ons gelos tot ons die volgende oggend tot Andries vir ouma kom haal het. Dr. Engelbrecht, hy was op Stella ouma se dokter, dan Fransel van Wilhelmey, waar ons gaan tee en koffie drink na die verrigtinge by die graf, Andries en Lise Marie, vir hulle reëlings, dis die begrafnisondernemers. Ek dink dit was al Andries bietjie skok toe volgens sê, so kan jy hoef nie uit te ry nie. Dis nie wat hulle gewoond is, hoe mense dinge doen nie. Maar ouma en oupa het nie bankkinders groot gemaak nie, en wat dinge doen soos ander mense nie. Dan Nicolette de Klerk, wat ek gister eintlik die eerste keer regtig ontmoet het, wat ek en Nicolien gister die blomme gaan haal het, en 'n lekker ondervinding was, nee. Nicolien, wat nie nou luister nie, Dinsdag al gekom het, dankie daarvoor, hoor, ek waardeer dit. Madeline en Jaco, vir wie dit 'n voorreg is om hier en by die graf ouma se laaste wense uit te voer. Hulle bedien ouma se gedagtenis met liefde. Madeline het altyd blomme gevat as sy Stella toe gaan, en Jaco wat met baie begrip, waar is Jaco? Verstaan het toe ons planne skielik verander het. Caroline vir die slideshow, wat die kinders en kleinkinders almal kan kry na die tyd. Ons sal dit vir julle stuur op een of ander manier. En vir Dominique wat toe nou skielik moes die klank ook hanteer. En vir Leandrie wat vir ons opneem. Konrad en Annemie wat gebel het en hulle harte saam met ons is, maar nie hier kan wees nie. Ons verstaan dit en ons dink aan julle en ons is lief vir julle. Aftal my sussie wat nie hier kan wees nie. Dankie dat jy moeite gedoen het en vir ma gaan kuier het op Stella en haar altyd so bederf het met haar gunsteling lekkernye en parfuum. Jim wat altyd saam gery het Stella toe as hy kan en veral die laaste tyd heeltyd gesê hy wil nie alleen, ek moet alleen ry nie en saam met my was toe ouma gegaan het. Dus hy was jou ma ook. En dankie vir ouma dat sy in ons lewens was. Dan wil ek ook net dankie sê, ons sal ons werkers by die graf bedank vir Johanna en ou meisie wat ook met ouma vasgestap het. En dan wil ek 'n paar goed net uit my hart uit sê. Ons ouma se briefie. Ja. Is hy weer by my? My ma het 'n tassie gehad wat my pa se aktetas was al die jare. Vreeslike belangrike harde top, oudtydse aktetas en waarin al hulle belangrike papiere is. En toe ek die tassie oopmaak en ouma se goed uithaal op haar ID-dokument en goed, toe het ek hierdie briefie daarbo ingekry. Ek het dit nooit oopgemaak aan hulle tas nie, want ek het geweet dis vir eendag. Hierin staan, liewe kinders en kleinkinders, my wens is om geen roudiens te hê nie, geen dierkus en ook geen kusryker nie. Wil geen masjiene gekoppel wees nie. Baie dankie vir almal van julle wat julle vir my gedoen het en beteken het. Baie lief vir julle almal. By die graf lees net die Onse Vader in Psalm 23. Pas mekaar net op en bly lief vir mekaar, ouma Mimi. So dit was ouma se wens. Ons het nou 'n edisie of wat ons noem as 'n dit is maar ons met die om van haar afskeid te neem.
Dan wil ek sê, elkeen van julle wat vandag hier is met die hand gekies om hier te wees. Vir elkeen van julle het sy iets anders beteken in julle lewe. Sy het vir julle elkeen 'n ander rol gespeel in julle lewens, wat julle weet, wat dit was. Soos Whitey en Elsa, wat alle jare daar gekom het, nie, Saterdag aande, ons gerottejag en alles, en wat ek ook weet 'n lang pad, so met my ma en my pa gestap het, en julle was vir hulle ook verskriklik spesiaal. Ou Christel, dankie vir die band wat ons het, en ek weet, my ma was vir jou ook baie kosbaar, en sy en jou ouma was eerder soos sissies, as wat hulle soos Tannie en whatever was, nee. Dan kan ek onthou, ek en sy Bloemfontein toe gery het, en hier is nie al die goed wat mens dink nie, maar dit is maar net wat 'n mens nou wat ek aangeskryf het, hoe ek en sy Bloemfontein toe gery het, na Caroline se geboorte. Ou Caroline, ons het gery, dink vir 6 jaar, maandag en donderdag, en aan die begin het jy nog geboorskoet, dan ry ons en dan is dit vir jou tyd, dan stop ons, dan ry ons om, dan ry ouma en, dan ry ons weer om, dan bestuur ek weer. So was sy nog net altyd daar. Dan kom ons by die huis, dan klim ek in die kar, dan ry ek vir Marlene en Nicoline skool toe, vir buitemuurse goed, en daai goede. En as ek dan by die huis kom, die aande partykeer laat, dan lê daar 'n gebakte hoender op my tafel. So dan ek nog nie kos gedink nie. Partykeer daar mense gekuier, onverwags kuiergaste gekom, dan hoor ek die kombuisdeur gaan oop, dan gaan kyk ek wat is dit. As ek in die kombuis kom, is sy klaar weer uit, en sy het 'n bakkie oudskoekies daar op die tafel gesit vir tee, reg vir tee. Dit was vir ouma 'n baie groot voorreg om by Mike se dood te wees. Om alles daar te kon meemaak saam met julle. Dit was vir haar baie kosbare ervaring, maar baie seer. En by ouma het ons geleer, het ek geleer van wat beteken onvoorwaardelike liefde. Want jy weet, ons is so maklik lief vir mekaar, maar as ons mekaar teleurstel, dan is daardie liefde nie meer so onvoorwaardelik nie. Nou, ouma en oupa, albei, het ons gelos, dat ons eie koppe staan, ons eie lewenslesse leer. Hulle was daar altyd om vir ons te sê wat hulle dink, maar hulle het nooit vir ons besluit nie. En ondanks alles wat ons dalk verkeerd besluit het, of gedoen het, weet ons, hulle is so lief vir ons gewees, en hulle het ons altyd aanvaar. En dan wil ek vir die klein kinders sê, spesifiek, ek het baie keer daar gekom, hier so na 5, ouma het ons vroeg gaan slaap, en ek het daar gekom, en dan, as ek in ouma se kamer weer ingaan, dan sien ek sy op haar knieë voor die bed. Sy het letterlik, en ek het dit met my hande gevoel, sy het letterlik heelte op haar knieë gehad, soos sy vir julle gebid het almal. Ek het dit nog altyd geweet, ek sal dit eendag vir julle sê, en vir ons almal. En nog 'n ding van ouma, wat kosbaar is, jy kon vir haar enige iets sê, en ek weet, dinge wat mens vir haar gesê het, en wat jy dan gedeel het, is vandag saam met haar graf toe. Sy sal dit nooit, sy sal as jy gevra het, maar moet nie vertel nie, en jy kon enige iets vir haar vertel, sy sal dit nooit oorvertel het nie. En dan wil ek net laastens sê, ons het vir baie van julle boodskapie gestuur wat gesê het, maar het haar wedloop voltooi,
En dan wil ek net sê, hierdie trane wat ons stort, is nie trane van, het is trane van hartseer, vir onsself oor die gemis, maar as daai atleet oor die wenstreep hardloop die wedloop voltooi, dan is daar niemand wat huil in die paviljoen nie. Almal staan op en hulle juig, en hulle het hom aangemoedig, so ons huil en juig tegelijk. Ons huil vir ons hartseer, maar ons juig vir ouma. So baie, baie dankie. Ek weet nie of daar iemand anders is wat graag iets wil sê nie, dan is dit nou jou kans om te sê. Kom ons gee eers die familie allemaal kans. En dan, nou so, ek kan so maar stikkie jou aan te kom, maar ek ja. Wanneer ek klein was dat die Mimi deel van my lewe gewees. Later toe ek my ma verloor het, was sy al kontak wat ek nog gehad het, sy en ouma Chrissy, en so aan. Ek het altyd by haar aanvaardig gevoel. Altyd by haar, sy is nie iemand wat nooit sleg gepraat het van iemand nie. Sy het altyd jou aanvaar die mens wat jy is. Maak nie saak wat jy maak moet sê nie. En ek was regtig verskriklik lief vir haar. Nou gelukkig is Carina en Jim en Nicolien en Madeline en die kleinkinders Ilse, Nicolien, Carlien is nog daar so en is deel en dit wat sy geleef het, sien ek sien iets in elkeen van hulle. En ek is regtig vandag baie dankbaar dat sy deel was van my lewe. Sy was regtig vir my so 'n tweede ma. En ek moet sê, dit wat ek van haar kan onthou, is soveel positief en haar geloof wat so ongevrugbaar sterk was. So ek sê vandag dankie dat sy deel was van my lewe. Ek wil nog gebeur. Alright. Nee. Ek dink is nou positief. Ja, nou is dit my beurt. Nou moet jy verspin. Ja, ons gevou mamas. Nie bietjie nie. Ek het nou maar 'n baadjie sit gekry in 1981. Het sy vir Carina poskantoor toe gevat. Want toe wil ek gaan kuier vir hierdie girl. Dus ek en 'n pel op pad Vrede toe en Michael gaan koffie drink. En nou moet ek nou by hierdie meisie uitkom. Toe kom ouma met die ou Mercedes en sy bring vir Carina die aand nou koffie gedrink en op die ou end toe nooi ouma, as ons nou terugkom van die plaas af, van die pel af, dan moet ons daar gaan eet. So ek dink toe het ouma al 'n plan gehad van hierdie is 'n oulike skoonseun. Maar ek wil daarom sê ouma was reg. Nee, ja, ek en ouma het 'n spesiale band gehad. Toe ek op die grens was, skryf ek vir ouma 'n briefie en ek sê ouma, op tannie Mimi, ek wil eendag met Carina trou. En toe stuur sy vir my terug. Sy en die oom het gepraat en hulle hou baie van my, maar ek moet kans gee dat sy net eers laat swat. Toe sê ek nee, ek sal maak soos daar in die Bybel van daai manne gemaak het. Ek sal wag, al is dit 7 jaar, ek gee nie om nie. Want ek dink amper, ek weet nie,
Karina het gister gesê, was dat oupa wie nog gehad het, sy moes aptekers wese geswat het. En soos sy nou gesê het, oupa het nie, hulle teëgegaan as hulle keuse gemaak het nie, hulle het hulle gelos. Maar ek het ook baie van gesê, sy moes eerder medies geswat het, want dan het ek nie so swaar gekry nie. Maar ja, so het ons saam met ouma die pad geloop, en ek sal nooit vergeet, een keer toe ek daar kom, toe staan daar op ouma se troeshoukus, as jy in die huis ingestap het, die troeshoukus daar gestaan het, hier is hierdie vreeslike bos rose en ek vra toe vir haar later nou, die blomme? Nee, dis my ma se nou. Agterna toe vind ek uit, dis wat 'n boyfriend gebring het, 'n ouetjie wat kom aanlê. So, maar aan die einde van die dag het ek toe nou gewen. En ja, nou ken ons mekaar ook al wat 44, 45 jaar, dat is al 'n leeftyd. En van daai tyd af, ek het daar seker maar maand lank wat ons mekaar geken het toe, ontmoet ek vir Elsa en vir Whitey. En hulle is nie sommer net Elsa en Whitey nie, hulle is Boetie en Sissie, want ons het maar so saam groot geword. So ja, en toe op die ou en Christel en Karina by die universiteit en Christel leer ken. En ja, toe kry ons die voorreg dat oupa en ouma by ons op die plaas kom bly. En baie keer dan, soos Karina sê, dan gaan die deur oop en dan sit ouma iets neer of dan sit ons daar en oupa en ouma's sit byvoorbeeld by ons en koffie drink en as Pierre en Dederik daar kom, dan spring hulle op dan, huis toe. Hulle was nooit eendag wat jy kan sê, weet jy wat, my spoonwense plaag my nie, of ek wens hulle nou net 'n slag by hulle bly, by hulle huis bly, nooit eendag. Hulle was tog altyd so bang, hulle doen vir jou moeite aan. Maar aan die einde van die dag, was ons so bitter lief vir mekaar. En daarom gaan ons vir ouma mis. Oupa het altyd gesê, ek sal nooit vergeet, kom hy met sy bordjie hierdie kant in sy hand, met sy braaibroodjie en sy choppie, en hierdie kant het sy glas whisky. Dan stap hy en sê, Wierman, kan ek saam met jou braai? Dan braai ons. En hy het altyd gesê, weet jy wat, 6 maande, want julle my vergeet. Ja, toe sê ek vir Karina, hy is al hoeveel, 16, 17 jaar weg. Hy sal het nooit vergeet nie. En dieselfde met ouma. En veral hierdie laaste ruk, sy is altyd so dankbaar gewees. Dankbaar vir wat jy doen. Dankbaar vir wat jy doen. En hy was altyd toch so bang, dat die dag as hy begrawe moet word, dat dit nie gaan regloop nie. Sy het my gevra, Jim, asseblief, kyk, laat my graf reg is. En ek wou net sommer rokkie sê, ouma, ek het hom mooi square gemaak. Jy moet lekker gaan rus. En so wil ons afskeid neem. Maar dan wil ek net een iemand spesiaal dankie sê. Dat jy my daaroor wil los en los. Ook Karina. My oefrikkie doeks. Dankie. Dankie vir wat jy vir pa en ma beteken het. Ek weet, dit is vir jou nie maklik nie. Maar soveel liefde, dat uit die mens iets straal, het ek nog in my lewe beleef. En dit was vir my en vir jou 'n voorreg,
om by ma te kom sit tot op die einde. Maar dankie vir die liefde wat jy vir ma gegee het. Ek is so dankbaar. En dan wil ek vir die kinders en die klein kinders wat hier is, wil ek sê, die van julle wat vir ouma 'n boodskapie gestuur het, ek is seker, sy het dit gehoor. Want Tannie Karina het daai telefoontjie gevat en hier by ouma se oor gehou, en dan jy aan haar gesig kon jy sien, sy is bewus van elke boodskapie. Daai een van jou skarreboel, wat julle op die plaas was, ek seker ouma het alles gehoor. Daarmee dan, sal die Here ons vir ouma, en sê ons Vader dankie, dankie vir die voorreg, om ma te gehad het, soos ouma Mimi. Het was 'n wonderlike voorreg. Dankie julle. Weet dan wat is 'n storie, man. Karine het vir ons 'n slaaitjie gemaak met al die foto's en julle ouma het regtig haar lyf opgebruik, hoor. Sy het hierdie lyf opgebruik. Ek het altyd gespot en gesê, as sy deur 'n metal detector loop, dan sy 2 vervangings en die skouer en die elleboog gelaas terug, nee, so sy sal vir hom laat ping het. Maar kom ons onthou die mooi, ons onthou nie die laaste ruk sy doppie wat al gelê het, nee. Sy is nog so mooi tot op die einde, tot ek by haar was, toe die laaste maandag. Sy het so saggies gelê, die oogies toe, maar kom ons kyk hier en ons onthou al die goeie memories, al die lekker tye wat ons saam gehad het.
probeer uitwerk. Het is onmoontlik. 100.000 kilo's tussen die school, die veld en die kerk. Ek zweer jy is braver as meeste mense. Jy het soveel wense vir my waarlik voel. Een keer 'n jaar is nie genoeg nie. Ek weet ek moet meer gereeld net bel en dankie sê. Vandag dank ek die Here vir my lewe, wat hy gegee het, wat jy gegee het. Dankie vir al die duisende dinge. Vandag voel ek 'n glasie op jou menswees klink. Vir elke keer se lief vir jou, my kind. Ek weet jy het al nagte vir my omgelewe. Jy is my klankbord, al vir hoeveel jare. Altyd slaggereed om harde vrae te vra. En as ek gaan staan en my oë toemaak, onthou ek jou raad. Jy moet vir my inpraat. Dankie vir al die duisende dinge. Vandag voel ek 'n glasie op jou menswees klink. Vir elke keer se lief vir jou, my kind. Ek weet jy het al nagte vir my omgelewe. En al die mense, spesifiek aan die minder as ons het. Om te dink daar was jare waar ons min gepraat het. Ek moes 'n plan gemaak het. Ek wil net sê dankie vir al die duisende dinge. Dag voel ek 'n glasie op jou menswees klink. Vir elke keer se lief vir jou, my kind. Ek weet jy het al nagte vir my omgelewe. Dankie vir al die duisende dinge. Dag voel ek 'n glasie op jou menswees klink. Elke keer se lief vir jou, my kind. Ek weet jy het al nagte vir my omgelewe. Jy is 'n hoop. Ek dink as ons na hierdie kyk het, dan weet ons dat maar dit vol lewe gehad by. En dat mamma wat dan gesê het, ek het opgesig nou eerst op 'n pikkopie en ek koop 'n bos blomme en ek vat dit vir en dan die laaste keer sy kwaai met my. Sy sê, "Nee, 5 blomme huis toe." Ek sê, "Ouma, hoe gaan hierdie blomme lyk as hulle op brei kom? Hulle gaan regtig nie mooi wees nie en ek wil hulle nie eendag op jou kuis gee nie. Dis hulle nou vir jou gee." So ek wil hê, so ek wil vir julle altyd sê, wees vandag sy dood. Wees vir mekaar lief met sagte harte. Gee nou vir mekaar blomme. Nie eendag by ons grafte in ons kuiste nie. Dit wat jy nou vir iemand wil sê uit liefde, sê dit nou. Doen dit nou vir mekaar. Ons gaan nou almal rustig ry. Jy uitry. Liefie, ek en jy, die kollega, ons moet 'n paar dinge nog gaan doen, so ons kan vooruitry. Dink ons kan ons ligte aansit soos ons inry dorp toe. En dan as ons net daar inkom,
Voor in die kerk by die munisipaliteit gaan die lyk so vir ons wag. En dan kan ons net agterop ry en dan sien ons julle daar aan die kant. Ek hoop dit goed sê. Hoor ek dink net ja, om dinge makliker te maak. Ek dink die voorste ou, as jy by die teerpad kom, hou net daar stil, dan wag ons laat almal eers by mekaar kom. En as ons dan by mekaar is, dan ek weet nie wie gaan voorry. Moet ons voorry. OK, maar wie gaan agterry? Dominiek, Rita gaan julle agterry. OK, as julle dan reg is, nee, dan gee my net 'n tinkel en sê ons is reg dan. Kap ons voor, dan ry ons so. Ag ek dink ons kan so 100 km/h ry. Dan kry ons mekaar, ons daarom almal saam voor. Ons praat net kyk naby die dorp, daar's 'n spoedkamera op pad uit. Ek weet nie of daar een op pad is. OK.